Daar sê nou ja, goeiemôre, ons is op die lug. Ons is ons kan vanmôre wegspring. Ons het nou juist so 'n bietjie gepraat vir almal wat siek is, die verkoue het, maar ek dink al op ander plekke hoor ek gaan dit nie veel beter nie. Gister toe ek daar of donderdag daar met Amor praat, toe sê sy nou sy kuier mos nou daar onder by Andre en Walvisbaai, toe sê sy maar hy was net so siek. So en as ek so om ons kyk nou vanoggend as mense hoor van al die verkoues en die siektes, dan moet ons mos maar besef van hoe sê hulle winter is mos deel van daai sport. Party ons wil hom hê en party wil hom hê nie en party kry hom en ander moet maar weer aansukkel. Maar ons is die Here dankbaar om hier te kan wees en net die naam van die Here te kan groot maak en die goedheid en die guns van die Here te kan besing. Ek sê altyd daar is niks wat so lekker is en dis om net die naam van die Here groot te maak. As 'n mens baie keer net so sit en dan en jy kan maar net saam met die musiek luister en baie keer net in jou hart sing. En jy maak die naam van die Here groot, dan is dit altyd so lekker. Die ergste vir ek en Elsie altyd is dan lê ons baie keer hoor ons iemand sing 'n lied of hulle speel 'n koortjie. Dan sê ek sê vir mekaar, "Jog, maar daai ding het ons daar in baie lank klas gesing. Ons moet hom sing." En die eerste van alles dan weet ons nie meer wat het ons gesing nie. So, nou sê ek vir haar, miskien ek sê gepraat moet ons nou 'n pen en papier by die bed sit en dan as daar baie keer want dis ou koortjies, maar wat eintlik nog vir ons wat ons baie goed ken, maar ek glo nou vir my die dag as jy hom wil sing is hy net so weg soos die mis voor die son. Jy sê hoor hom maar net en dan sien jy hom ook nie weer nie. Maar dit ou sal maar net moet leer om so te sit. So, maar ons is die Here dankbaar dat ons weet ons kan nog die naam van die Here groot maak en die naam van die Here bely. Goed, kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die liefde en die genade en die grootheid. Here, dit wat U vir ons doen, dit wat U vir ons beteken. Ons weet net, Here, sonder U kan ons nie wees nie. Sonder U is ons verlore. Ag Here, dit is in 'n oggend soos hierdie ook, wil ons in besonder bid vir hulle wat siek is. Here, daar's soveel wat ons hoor vanoggend wat ontstel is. Here, wat die verkoue hulle neertrek op die oomblik. En ons wil in die geloof wil ons bid oor hulle. Ons wil vra, Here, bewaar hulle, raak hulle aan, want ons weet U is die beste geneesheer wat daar is. Daar's nie ene wat beter as U kan wees nie. En Here, daarom gee ons hulle ook vir U. En vra Here, raak hulle aan, maar nie net hulle vanoggend die Here, daar is mense wat seer het in hulle harte. Daar's mense wat 'n geliefde afgestaan het in die dood, Here, wat vanmôre huil, wat vanmôre treur. Here, hulle harte is stikkend vanoggend, maar ons weet, Here, U is die healer van harte. En ons bid vir hierdie families. Here, laat U by hulle sal stil staan, dat U hulle ook sal dra in hierdie tyd van seer en van pyn. Here, in hierdie dae wat soveel vrae gevra word, Here, hoekom en waarom? Maar tog nogtans weet ons, Here, U is in beheer en ons gee dit in U hande en ons dankie daarvoor. Here, kom seën ons nou verder en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou ja, ons gaan lekker saam sing, sommer so lekker paar koortjies. Net die naam van die Here groot maak. O, dit laat my so lekker sing. Dit laat my so lekker sing. My soul is forgiven, my forgiven. Dit laat my so lekker, dit laat my so lekker, dit laat my so lekker sing. Ja, dit laat my so lekker sing. Dit laat my so lekker sing. My soul is forgiven, my forgiven. Dit laat my so lekker, dit laat my so lekker, dit laat my so lekker sing. Wat gaan die daar in die hemel, wat gaan doen die nacht is lang. Sal dit nou heerlijk wees nie, want die lamp is altyd aan. Ons
Very, very soon we are going to see a king. Very, very soon we are going to see a king. Very, very soon we are going to see a king. And down in Lord of all. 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 Very, very soon we are going to see a king. Very, very soon we are going to see a king. Very, very soon we are going to see a king. And down in Lord of all. And down in Lord of all. And down in Lord of all. I have the fruit of the Spirit. I'm finding in the vine. Abiding in the vine, abiding in the vine of joy, of peace. He is making mine. I want the liberty, power, the victory, abiding in the vine. And if I say for me, that's all you'll need. Ask ye the time, and to the play. At Friday, all my telling, the worry back, and if I say for me, that's all you'll need. Ask ye the time, and to the play. At Friday, all my day, the worry back, and in Bali, I say for me, that's all you'll need. Ask ye the time, I put the almost full fear. Alle Kräfte van die Heer, als nassen die Heer, van die Heer staan. Heb op je handen, naar die hele dag, en roep die Heer, en roep die Heer. Almost no fear. Alle Kräfte van die Heer, als nassen die Heer, van die Heer staan. Heb op je
en así conquistar. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, and to see her look for Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, have to see her look for Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, have to see her look for Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, have to see gekoop deur my Jesus bloed. Amen. Daar sê binne in die klank, daar's is reg. Nou ek maak so 'n bietjie die sing so bietjie korter vanmôre want daar's 'n ding wat ek vanmôre met julle wil deel wat so bietjie langer gaan neem. Maar ek glo nou ek het so 'n paar jaar terug het ek al oor hierdie onderwerp ook gepreek. Maar vanoggend is dit nou heel iets anderste, maar ek gaan van dieselfde tekste min of meer gebruik. Wat eintlik sê, wat sal die Here jou noem? Nou, as 'n mens daarna kyk, dan wil 'n mens eerder sê van, almal van ons het name baie keer vir jou partner, of hoe sê jou man of jou vrou of jou boyfriend of wie ook al. En nou die aand, was ek dan maandag aand of so, wat ek lê en ek lees in die woord van die Here en ek gaan so deur en ek kom op hierdie gedeelte weer af. En terwyl ek afkom toe, lê ek later aan en ek lê en dink en ek vra vir Elsie, ek sê vir haar, hoekom het ek en jy van die begin af van mekaar gesê, ou Bas en ou Nooi? Nou sê sy, nee ek weet nie. Ek sê, maar, daar moes 'n rede gewees het. Wat is die rede? Laat ons vir mekaar, want ons het dit vir mekaar begin sê voor ons nog kinders gehad het. So, hoekom moet ons gesê ou Bas en hoekom moet ons gesê ou Nooi? Nou toe sê ek sê nou lê ons weer amper die hele nag wakker om te wonder, waar het ons nou dit begin sê vir die eerste keer en hoekom het ons dit gesê? Ons weet ten minste, daar moes 'n rede gewees het of iets, die gevoel teenoor mekaar kan mens nou verstaan. Dis 'n goeie gevoel. Jy het 'n meisie en jy het 'n man en 'n vrou, so jy gaan aan, wat sê jy het. Maar wanneer 'n mens kyk daarna, dan besef 'n mens oor die tydperk in lewe, is dit tog in huise, as daar baie keer ook, wat ons nou sal sê, troetelname wat ons vir mekaar gee. En baie keer sê ons dit vir die kinders. Nou Elsie, nou die dag, toe sê ek nou weer vir haar, sy is nou vanmôre in die dokboks. Nou, maar sy het 'n ding wat sy sê, dan sê sy vir my Bokkie. Nou kom Willem in, Bokkie. Nou kom meisiekind in, Bokkie. Nou kom Chantay in, die kleinkind, Bokkie. Dan praat sy met die ander kleinkind, Bokkie. En die ander kleinkinders, Bokkie. Nou sê ek vir haar, as ons almal by mekaar is seker 'n goeie ding, want as sy sê Bokkie, luister almal. Nou sê ek vir haar, jy moet jou mind opmaak. Jy moet nou besluit wie's Bokkie en wie's nie Bokkie nie. Want as sy nou sê Bokkie, dan wil ek antwoord, dan praat sy met Chantay. As sy sê Bokkie, dan wil ek antwoord, want dan praat sy met wie? Of sy met Willem praat, of wie ook al, sê my Bokkie. Nou toe sê ek vir haar, jy moet nou jou mind opmaak. Jy kan nie so aangaan met ons in hierdie huis nie. Jy moet nou besluit wie's Bokkie en wie's nie Bokkie nie. Maar ons kan nie Bokkie, almal Bokkies wees nie. Toe sê sy nou maar wat wil ek sê? Maak nie saak die Bokkie nie,
Dis 'n troetelnaam wat sy het vir iemand wat baie naby aan haar is. Jy sien, dis die verskil wanneer jy praat van en jy gee iemand 'n naam. Nie noodwendig sy eie naam nie. Nie noodwendig dit wat ons hom WJ byvoorbeeld is eintlik Willem Johannes. Hy het eintlik my naam, my oupa, my pa, my naam en WJ. En nou sê hulle, daar kan nie so baie Willies in een huis wees nie. Ek verstaan hulle redes, toe maak hulle maar vir hom WJ. Nou ja, nou is WJ, maar ek weet ten minste hy moet Willem Johannes Strom wees. So, nou maar maak nie saak hoe, baie keer kry jy 'n naam, en die naam is dit wat jy voel. En nou vanoggend wil ek 'n bietjie met ons hieroor deel. En ek glo die Here het op my hart gelê om dit bietjie met jou te praat, dat jy weer bietjie kan besef, elkeen van ons vanmôre, dat jy is eintlik 'n spesialiteit. Jy sien, baie keer vergeet ons 'n druk, 'n moeilikheid. En baie keer wanneer dinge vir ons vir te veel raak, vergeet ons noem nog die troetelnaam. Dat ek baie keer vir Elsie sê, ou nooi. En tog maar in die stryd, vergeet ek die waarde van ou nooi. Vergeet ek vanmôre, vergeet ons die waarde van oubaas. Hoekom het ek dit gesê? Hoekom het ek dit van die begin af nie deel gemaak nie? En elke ene van ons het werklik binne in ons het iets wat iemand jou noem. As iemand vir jou, as 'n man en vrou by mekaar is, as hy sê my skat, dan beteken dit, daar's 'n waarde wat hy aan dit koppel. 'n Waarde wat sê eintlik jy is vir my kosbaar. En ek is lief vir jou. Ek gee vir jou om. Ek wil saam met jou 'n pad loop. Ek wil saam met jou wees. Daarom sê ek baie keer vir mense, maak nie saak wat jou naam ook is, en vanoggend gaan ek so vinnig deurgaan. Ek het so vinnig gisteraand tot so 'n bietjie laat aan toe het ek gekyk, wat beteken amper elkeen van julle wat hier sit se name? En wanneer 'n mens daarna kyk, dan sal 'n mens baie keer sê, maar ek wil nie 'n familienaam hê nie. Ek wil nie my kinders familiename gee nie. Maar het jy werklik baie keer gaan kyk, wat beteken 'n familienaam? Dat die Here in daardie naam eintlik maar vir jou sê iets vanoggend, wat jy nooit eintlik maar aan dink nie. Gisteraand vra vir Elsie, terwyl sy lam, ek sê vir, weet jy wat beteken jou naam? Sy sê, nee, ek weet nie, en ek lees vir haar, en sy sê vir my, wow, ek het nie daaraan gedink nie. Dit laat my eintlik so klein voel, as ek eintlik sien wat my naam beteken. Jy sien, ons vergeet, baie keer wat God vir jou in gedagte het. En wanneer die Here met sy disippels, wanneer die Here met mense gepraat het, en ons gaan daar bietjie bykom, van die begin af, het God mense vir wie hy lief gehad het. Mense met wie hy 'n verhouding gehad het. Jy sien, 'n troetelnaam kan nie ontstaan sonder 'n verhouding nie. Jy kan nie 'n troetelnaam hê nie, as jy nie die persoon vir jou belangrik is nie. Renetjie, kom hierso. Kom, staan nie gou vinnig hier by my. Net so vinnig. Ek gaan jou nie in die kamera sit nie. O, jy gaan nie in die kamera wees nie. Okay. As hy nie pragtig nie. Okay. Die ding wat ek wil sê, alles sy nie my dogter nie. Nee? Nou, sy het 'n spesiaal 'n naam wat ek haar roep. Ek sal haar nie roep as Renetjie nie. Ek sal haar altyd roep as Renetjie. Jy sien, Renetjie, sy kan nou sê, maar luister pastoor, ek is groot, ek is nie meer klein nie. Jy roep 'n Renetjie wanneer hy klein is, nie wanneer hy groot is nie. Maar die kind wat ek hierdie kind leer ken het ek haar leer ken as Renetjie. Sy was vir my dit. Daarom sal sy, al het sy 100 kinders. Okay, ons praat nou van geestelike, dis nou 'n bietjie baie geestelike kinders aangesluit, nee. Ja, okay. Maar as jy praat van dit alles, sal sy nog steeds Renetjie vir my bly.
sy gaan nog steeds vir julle, vir elkeen wat vir haar 'n naam het, baie dankie of wat ek jou weg het die oog uit. Vir elkeen wat 'n naam het, sal daai naam saam met jou sterwe. Vir daai ene, wat vir jou dit waarde is. Nou, wanneer ons na al hierdie goeters kyk, ek het nou vir u 'n ding gegee, kom ons kyk vir oggend. Wat sê God vir môre van jou en my? Ek lê in die bed en ek sê vir die Here, Here, wat sal u my noem? Wat gaan u my noem? As die Here vir môre vir my moet 'n naam gee, ons gaan kom by die name wat hy gegee het, vir mense, as ek vir môre dink, wat sal die Here vir my sê? Wat naam sal hy vir my gee? Kom ek lees dit vir julle. In Markus 3 vers 13, ek begin dit daarby, en hy het op die berg geklim en na hom geroep die wat hy wou hê. Die Here Jesus klim op die berg, hy gaan sit op die berg en hy roep 'n paar mense uit, 'n klomp van hulle uit, 12, hy roep 12 manne uit, 12 wat hy daar het. Hy het uitgeroep, as jy sê, na hom geroep die wat hy wou hê. Hy kies net hulle. Hy vat nie almal wat daar is nie. Hy vat 12 en hy bring hulle uit. En hy sê, en hulle het na hom gekom. En hy het die 12 aangestel, sodat hulle saam met hom kon wees, hoor nou, sodat hulle saam met hom kan wees. Saam met hom die pad kan stap. Jy kies daai ene wat jy het met die troetelnaam, jy wil hê hy moet saam met jou stap. Saam met hulle kon wees, sodat hy hulle kon uitstuur om te preek. Hy sê in vers 15, en mag te hê om die siekes te genees en duiwels uit te dryf, ons weet die opdrag wat hy hulle gegee het. En dan sê in vers 16, en aan Simon het hy die bynaam gegee, het hy die bynaam Petrus gegee. Ons ken dit almal. En Petrus beteken eintlik wat? Rots. As jy Petrus se naam vat, as dit rots. Pieter, as ek jou naam vat, is dit rots. Want dis die afstammeling van Petrus. Maar sê, die Here maak 'n verbod met Petrus. Hy sê vir Petrus, ek en jy gaan 'n verhouding hê. Ek kies jou uit vir oggend om 'n ander naam te kan kry, en die naam wat die Here vir hom gee, hy sê vir hom, jy gaan Petrus wees. Wat beteken rots? Want op jou gaan ek my gemeente bou. Jy sien, wanneer ons die naam sou vat en dit koppel aan iets, dan beteken daai naam vanoggend vir jou, dat die Here wil vir jou sê, ek het jou 'n naam gegee, want dit was die ou tydse tyd gewees. As jy iets gedoen het, of 'n kind by geboorte, en dit was sleg, en dit was dit, het hulle hom 'n naam gegee. Die Here sê met Jesus, sê hy, julle gaan hom, as hy daar kom, as hy gebore word, wat moet julle hom noem? Immanuel, julle moet hom noem Jesus, julle moet hom dit doen, want hoekom? Daar's iets gekoppel aan sy naam, daar's iets in sy naam, wat hy vir my is. We sê, as jou naam daar nou Pieter is, of Petrus is, beteken dit, jou naam is rots, wat God wou gehad het, jy moet wees. 'n rots waarop hy kan bou, nie net 'n rots nie. 'n rots is 'n enige plek, maar wanneer hy vir Petrus dit sê, en hy sê vir hom, ek wil jou Petrus maak, vir Simon, ek maak jou Petrus, dan gee hy hom eintlik 'n troetelnaam. Want daai naam was vir hulle twee. Daai naam het hy geweet, gaan hy wees. En hy het verder vir Jakobus, die seun van Zebedeus, en Johannes, die broer van Jakobus, aan hulle het hy die bynaam Boanerges gegee. Dit is die seuns van die donder. Wat sê die Engels sê, that is the sons of thunder. Nou sê die Here vir hulle, hey, julle twee, hy noem hulle daai bynaam, en hulle kon seker hulle in 'n krul geruk het, en gesê het, maar Here, hoe kan jy vir ons sê, ons is die kinders van die donder, jy weet van die weer, jy weet soos die weer, hoekom sal jy nou vir mense vir ons sê, ons is sulke mense, waarom sal jy vir ons so 'n naam gee? Maar onthou, ek sê, dit gaan oor die spesialiteit,
wat God met elke een het. En hy het hulle twee geken. Maar as dit nie dieselfde twee disciples, wat op 'n tyd toe hulle, en ek dink Samaria of een van die stede inkom, toe wil hulle nie luister na die Here nie, is dit nie die twee wat gevra het, Here, moet ons nie bid vir vuur uit die hemel, laat hulle moet vernietig nie? En die Here kyk hulle twee so aan, en wat het hy hulle genoem? Donderwere. Hierdie twee manne, kyk, hulle was nie van speel nie. Kyk, hulle het nie tyd gehad vir al hierdie goed nie. Wie ken hulle die beste? Die Here. En hy sê vir hulle, julle is my donderweer. Julle is my kragbron. Julle is daai manne. Hulle het hulle nie laat rondsit nie. Ek dink dit was ou twee boeldokke gewees by mekaar. Knorpotte miskien. Want hulle twee, en hulle was ook nie die wat sommer geglo het nie. Die vertaling wat jy oor hulle skrywe sê, hulle is die manne wat die praktiese manne was. Hulle was prakties. Hulle het gesien en geglo. Gevoel en bedwragtig wees. Nie sommer net hoor stories nie. En die Here maak 'n naam met hulle twee. Hy sê, ek noem julle twee anderste. Daar is van die ander vertaling sê, dit is ook die tweeling, want hulle was baie, hulle is dieselfde pa, hulle was saam, hulle was broers, hulle is dieselfde wat hulle daar is. En hy gee hulle daardie name. En dan lees ek vers 18, gaan hy maar net oor Andreas, Philippus en Bartimaeus, noem hy al die, en Judas Iskariot wat hom verander het. Vers 20 sê, en hulle het in die huis gegaan, en die skare het weer saamgekom, hulle het bly gekom, sodat hulle self nie brood kon eet nie. Toe se mense dit hoor, het hulle uit hom in die hande te kry, want hulle het gesê, hy is buite sy sidde. Wanneer ons na dit kyk, en nou wil ek dit terugvat, en ek wil begin 'n bietjie by die begin. Wat 'n verhouding het 'n naam net nie vanoggend nie. 'n Naam, maak nie saak wat ons maak nie. Maak nie saak wat 'n troetelnaam ons gee nie. Daai naam speel 'n belangrike rol in die verhouding wat jy met iemand het. Die Here kom by Abraham. En Abraham, ons begin by Abraham, wat seker die maklikste is. En die Here sê vir daarom die Here by Abraham gekom, hy was mos Abraham, en hy kom by hom, hy sê vir hom, daarom sal hulle jou nie meer noem Abraham nie, maar jou naam sal wees Abraham, want hoor nou, want ek maak jou die vader van menigte van nasies. Wat sê, God verander sy naam na 'n ander naam. Die Here gee vir hom 'n troetelnaam. Die Here gee vir hom 'n naam wat hy weet, ek kan met hom praat. Dis wat hy vir my is. Dis wat hy vir my beteken. En ons weet dat God se hele pad het begin stap met Abraham. Hy het met Abraham 'n pad begin loop. Hy het met Abraham beloftes gemaak. Hy het vir Abraham gesê, luister, ek sal jou soveel maak. Uit jou genageslag, uit jou geslagte uit, sal nasies geseënd wees. Wat sê die Here gee uit 'n naam uit 'n naam wat hy vir hom skep, 'n naam wat hy vir hom maak. Sê die Here vir hom, jy's so belangrik vir my. Ek gee dit vanoggend vir jou. En dan sê hy vers 17 vers 6, hy sê, ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak, ek sal jou tot nasies maak, en konings sal uit jou voortkom. En dan praat hy met oor sy vrou, en hy sê, in Genesis 17 vers 15 sê, verder het God aan Abraham gesê, Sarai jou vrou moet jy nie Sarai noem nie, dis klaar, dis verby. En dan sê hy vir haar, en hierdie is seker een van die mooiste dinge wat God verander. En hy maak dit net bloot. Hy sê vir haar, maar haar naam sal Sarah wees. Sarah beteken, die naam Sarah beteken prinses. Prinses. Onthou, Sarah was 'n baie mooi vrou. Sy was baie mooi gewees. Maar wanneer God na Sarah kyk, sê hy, jy kan nie meer Sarai wees, daai ene net dit nie. Maar God gee vir haar 'n naam, en toe hy haar naam vir haar gee, sê daai naam, Sarah beteken eintlik prinses.
Ek wil vir jou sê, hoe wonderlik is dit wanneer jy met jou kind sit, met die kleintjie sit, met 'n dogtertjie sit, en jy sit en kyk na haar en jy sê, sy's my prinses, sy's my alles. My meisiekind, ek sê vandag nog vir haar meisiekind, sy's baie ken haar as Annetjie of Annie, maar vir my is sy meisiekind. As ek na haar kyk ek nie met oë van veroordeling nie. Ek kyk nie met oë van verwyte nie. As ek praat van meisiekind, is ek so trots om van meisiekind te praat, want sy se pa se alles my meisiekind. Sy kan met my ploeg, wat die ander nie kan doen nie. Maar as sy met my is, kan sy die wêrelde versit van my. Ek sal altyd onthou, sy werk vir Kondana, en ons gaan kuier vir haar een keer, en die aand sit ons aan die tafel, en sy weet, haar pa is vol. Ja, jy kon jou soms, maar vol stories oor kos. En sy sit so, en sy kyk my so, sy sê, pa, ek sê, ja, sy sê, jy moet onthou, jy betaal nie vir hierdie kos nie. So, jy praat nie. Ek het daai aand daai kos geëet sonder om iets te sê. Want jy sien, hoekom? Sy's my alles. Sy's daai oogappel van my, kan jy sê. Sy's daai ene wat vir my omgee. Die seuns ook. Hulle mors baie keer met my, maar vir hulle sê ek nog kans. Maar die man, is 'n ander storie. Want jy sien, Bokkie is mos daar. En sy gee om vir Bokkie. Ek sê, los hulle. Hoor ek daai man, daar gaan dit. Hoekom gaan dit oor? 'n naam is spesiaal, wat God het vandag vir jou en my. Wanneer ons deur die woord van die Here gaan, en hy sê vir haar, vir Sarah, hy sê vir haar, ek sal haar seën, en jou uit haar ook 'n seën gee, ja. Ek sal haar seën, sodat sy tot nasie sal word, konings van volke sal uit haar voorkom. En as ek vanoggend na dit kyk, dan sien ek nie, wanneer God iemand se naam verander, laat hy 'n naam verander, dat dit met hom sleg gaan nie. Dat dit met hom ondergaan nie. Ek sê vandag vir jou, ons kan praat oor name net so baie soos ons wil. Maar wanneer jy vir iemand 'n troetelnaam gee, dan beteken dit jy gee 'n naam vir iemand wat jy wil hê moet voorspoed hê. Wanneer jy 'n naam vir iemand gee, dan wil jy nie hê daai persoon moet ondergaan nie. Wanneer jy 'n naam vir iemand gee, dan wil jy hê daardie persoon met die voorspoed geniet van die lewe. Wanneer jy 'n naam vir iemand gee, dink jy nie vir een oomblik hy gaan niks word nie. Jy dink nie daaraan dat daardie persoon, wanneer jy daardie naam vir hom of haar gee, dat hy se môre sal nie meer daar wees nie. Wanneer jy 'n naam vir iemand gee, hoe spesiaal ook al, sien jy 'n toekoms saam met daai persoon. Sien jy 'n toekoms vir daardie persoon. Sien jy dat lewe vir daardie persoon voorlê. So wanneer God na jou en my vanmôre kyk, ons kom daarby. Wanneer God na jou en my kyk vanoggend, dan sien hy met ander oë as wat ek en jy kyk vanmôre na 'n naam. As ek en jy vandag na 'n naam sou kyk, dan sou dit seker beteken, wat beteken my naam? Wat is my naam nou vanmôre? Wat is my naam werd vanoggend? Maar wanneer God vir jou gee, ek wil vir jou sê, die Here het nie verniet net vir Willie gemaak nie. Toe God my gemaak het, het hy seker gemaak ek kry die naam Willie. Hoor nou vanoggend wat ek sê. Die Here het seker gemaak, jou naam wat jy kry, moet jy kry. Die naam wat God vir jou gegee het hy seker gemaak. Jy moet daardie naam moet jy hê. Jy moet dit besit. Dit moet joune wees. Dit moet deel van jou bestaan wees. Dit moet deel wees van wat jy in jou lewe wil hê. Wat jy graag van God soek en wat God van jou verwag. Wat God vir jou wil gee en vanoggend vir jou wil sê, jy is kosbaar vir hom. Jy is waardevol vir hom. Hoor 'n bietjie, Frikkie.
Hoor vanmôre, die betekenis van Frederik afgelei, dra dieselfde betekenis, naamlik vredelievende heerser. Jou oorsprong, sê hy, die naam is van die Nederlandse Germaanse oorsprong en word algemeen in Suid-Afrika gebruik. Maar luister, wat sê hy, wat is die betekenis? Vrede, liewende heerser. Wat wil jy hê? As jy weet, God skape jou, hy gee jou 'n naam, en jou naam beteken heerser. Hoekom lê jy in die gutters? Hoekom lê jy vanmôre en wonder, wat wil God met my maak? Wat het God vanmôre vir my in gedagte? Wat wil God vanmôre vir my sê? Wat wil God hier vanmôre moet dit vir my wees? Wat het God vanmôre vir my 'n gedagte? Wat wil hy vir my sê? Wat wil hy vir my doen? Wat sê hy vanmôre vir my? Hoor 'n bietjie hierso. Kom my kind, ek lees nou vanmôre vir jou iets. Ek het die tannie gisterand lank oor jou geleer praat. Die Frans, hy sê die naam René of René vir die vroulik is van die Franse oorsprong en is afgelei van die Latynse woord Renatus. Dit beteken, hoor nou, wedergebore of herbore. Dis fantasties. So, wat sê dit vir jou? Jy is nie sommer nie. Jy's nie sommer 'n kind nie. Jou naam sê vanmôre, jy's wedergebore of herbore. God het 'n plan en 'n leef vir jou lewe. Daarom sal jy wedergebore, jy sal herleef, jy sal vorentoe gaan in God jou naam. So, wees jou naam vanmôre, is jou naam vir jou kosbaar. God het nog voor jy gebore was, het God al reeds geweet wie my kind is. Het God jou reeds die naam gegee om vanmôre te sê, luister, jy is vir my kosbaar. Ek gaan nog enetjie doen, dan ons kan na kerk kan ons nog na almal se name kyk, net om te sien wat is julle. Jou Engelse en jou Lenet, jou Engels en jou dinge se maak, hy gee jou so, hy sê eintlik wat die naam Lunet beteken is eintlik afgod of beeld of meisie, hoor nou. Die Engels en die Frans, dit word dikwels gesien in die moderne variant of verklein woord van Linda wat mooi of sag beteken. Dit is ook bekend in die vorm van die naam Lyn wat meer of poel beteken. Nie meer of poel beteken ek maak by mekaar. Jy sien, terwyl ek dit lees, ek sê vir Elsie, van dit is so kosbaar, is so waardevol. En Carla, kom kyk, wat is jy? Ek het gisterand gekyk. Ek het julle almal sinne gekyk. Carla, hulle sê dit is die variasie van Carla is met ander woorde in die Afrikaans die K, 'n pragtige klassieke naam met 'n Germaanse Italiaanse wortel. Dit is 'n vroulike vorm van die naam Carla of Carlus, afkomstig van die naam Karel en beteken vrye vrou, sterk of sterk vrou. Dit is wat dit beteken. Wanneer ons hierna kyk, ek het my net so vinnig deurgegaan, dan besef ek gisteraan terwyl ek daar lê, ons is baie keer so teen familiename. Kon die Here nie my naam maar anders te gemaak het nie? Kon die Here nie vir my maar gesê het, ek kan Elisabeth of Evers dit gewees het nie? Maar wanneer ek gisteraand deurgaan
en ek hierdie gedeeltes weer lees, besef ek weer eens, God het nie verniet vir jou die naam gegee nie. God het nie verniet vir jou en my name gegee, om vanmôre vir ons eintlik te wil sê, maar luister, dit is sommer net 'n naam wat jy gekry het nie, maar wanneer hy vir jou 'n naam gee, dan gee hy 'n naam, sodat ek en jy kan weet van 'n verhouding wat hy met ek en jy het. Vir mense tel dit nie, vir mense maak dit nie saak nie, maar wanneer die Here 'n naam op jou pad sit, wanneer jy daar sit en jy dalk jou kind se naam gekies, het jy gesit en jy of hulle het jou naam gekies, het hulle gedink, ja kom ons maak hom maar Willem, want hy kry sy oupa se name, maar as ek gaan kyk wat Willem beteken, dan beteken dit eintlik, hulle gee my eintlik 'n naam wat krag en majesteit en heerlikheid vir God in het. Jy sien wat die mense nie dink nie. Ag, dis maar net 'n familienaam. O, dis maar net 'n gewone naam. Dit is maar net so 'n naam. Maar God het uiteindelik vir jou karakter gegee. Hy het jou geskep in daardie karakter. Hy het jou geskep in daardie wese. Hoekom? Om vir hom iets te beteken. Nie vir iemand anders nie. Nie vir iemand anders nie. Wanneer God jou geskaap het hy jou geskaap vir wie? Vir hom, sodat hy jou kan verlustig. Die woord van die Here sê, God wil hom verlustig aan jou en my. Hy wil opgewonde wees oor jou. Ek is nie skaam vir die tante nie, omdat sy Elsie is nie. Ek is nie skaam vir dit nie. Ek is opgewonde omdat sy Elsie is. Maar daar's baie Elsies. Hoeveel Elsies is daar op die aarde? Hope. Maar luister vanoggend, hierdie Elsie is al wat vir my belangrik is. Sy is spesiaal vir my. Daar kan duisende, miljoene Elsies nog wees. Uit duisende van miljoene sal ek hom nog steeds soek. Is dit nie waar nie? Hoeveel Pieters is daar? Hoeveel Nikos is daar? Hoeveel Mariets is daar? Hoeveel Karlas is daar? Hoeveel Frikkies is daar? Hoeveel Reneys is daar? Baie. Maar daai ene Lenet is vir jou spesiaal. Jy sit met Pieter. Daar's baie Pieters. Hoekom sal ek mos enige Pieter vat? Nee. Ha? Sy die beste enige. Sy het die Ai, julle tog. Okay, sy het die beste ene gekry. Pieter, jy so in my kraal. Sy het die beste gekry. So, ou nou, jy het die beste Willie gekry. So, jy het die beste gekry. Dankie Pieter. Jy het die beste gekry. En ek dink dit is die belangrikheid vir ons. As laat ons dit kan weet. Laat hy vir ons gegee die beste wat daar kan wees. En hy wil vir jou die beste gee. En hy wil hê jy moet die beste hê. En jy moet die beste kan geniet. En jy moet die beste van jou lewe wat jy wil hê. Die Here moet met jou hierdie pad stap. En laaste, in hierdie ouens toe ek dit weer lees, het ek net besef wat 'n verhouding God met jou en my wil hê en nog steeds wil hê. Luister vanoggend hierdie ding. Daar gaan, ons is vandag baie Widdies, Elsies, Pieties, Kosies, Klassies, Jannies, Sannies, wie ons ook al is. Daar kom 'n dag wat die Here sê dit gaan verander. Hoor nou, ek gaan vir julle lees. Die Here praat, Johannes het die gesig wat die Here met hom praat oor die 7 gemeentes. En hy praat die 7 gemeentes, vandag in ons termes, weet ons uit die 7 gemeentes is maar oor die algemeen wat eintlik alle gemeentes raak, dwars oor die wêreld. En die Here sê vir hom in Openbaring 2 vers 17, praat die Here met Johannes en hy kry hier die gesig. En hy sê, wie oor het, wat so? Wie oor het? Laat hom hoor, luister nou. Jy het 'n oor. Luister nou. Hy sê,
wat die gees aan die gemeente wil sê, onthou ek sê, gees aan die gemeente. Gemeente beteken mense. Israel beteken mense. Juda beteken mense. Hy sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die verborge manna, en dan sê die Here iets. Dan sê hy iets, hierdie moet julle mooi luister. Dan sê hy iets. En ek sal hom gee 'n wit keursteen, wat eintlik maar in die Engels praat hulle van 'n white stone, 'n klippie of 'n klip, sal ek vir hom gee. En op die steen, hy sê, en op die steen 'n nuwe naam skrywe. Hy gaan op die klip, die steen, gaan hy 'n nuwe naam skrywe. So, almal van ons gaan nuwe name hê. Wanneer ons by God is, gaan ek nie meer Willie, Elsie, Pietie, Kosie, Klasie wees nie. Hy sê, ek gaan 'n nuwe naam, met ander woorde, skrywe. Hoor nou, wat niemand ken nie. Niemand ken hierdie naam nie. Dit wat hy op daai klippie gaan skrywe, of op daai keursteen gaan skrywe, niemand ken dit nie. Niemand weet dit nie. Hoor die spesialiteit van God in hierdie ene. Hoor die spesiaal, hoe hy dit spesiaal maak. Hy sê verder, hy sê, 'n naam geskryf wat niemand ken nie, behalwe hy wat dit ontvang. Behalwe hy wat dit ontvang. Wat sê, wanneer God daai dag 'n naam gaan skrywe op 'n klippie, of op 'n wit keursteen of wat ook al gaan skrywe, op daai klippie gaan 'n naam staan, en daardie naam gaan die naam wees wat niemand anders op aarde het nie, wat niemand anders in die hemel het nie. Op daardie klippie gaan 'n naam staan, wat daai dag wanneer hy dit vir jou gee, gaan hy eintlik maar vir jou sê, dis wat jy vir my beteken. Niemand het hy naam nie, niemand het nog ooit so 'n naam gehad nie, niemand sal dit hê nie, en wanneer ek dit vir jou gee, weet niemand wat hierdie naam eintlik beteken nie. Ek noem Elsie Ounooi, omdat my almal hoor ek roep haar Ounooi, maar daardie dag wanneer ons 'n naam kry, gaan niemand weet wat daardie naam is nie. Verstaan jy vanmôre die spesialiteit wat God vir jou en my in gedagte het? Wanneer hy met daardie keursteen dalk om my nek gaan hang, en ek met daardie naam so gaan staan, gaan ek sien op daardie naam, dis net ek wat dit verstaan. Niemand sal dit verstaan nie. Niemand gaan weet wat die verhouding was van my en my God nie. Want ek gaan 'n naam hê wat hy my genoem, 'n naam wat niemand anders kan verstaan nie, wat niemand anders kan hê nie. Sien jy die spesialiteit wat God in 'n naam sit? Jy's uniek. Jy's uniek. Daar's nie nog Elsies nie. Daar's nie nog Willies nie. Daar's nie nog Nichols of Mariette of wie ook al nie. Daar's nie nog iemand nie. Die uniekheid, soos jy sê, is by God. Want hy gee dit vir jou. En wanneer hy dit vir jou gee, en hy dit dalk om jou nek hang, wanneer hy dit vir jou gee, dan sê hy eintlik vir jou, jy is kosbaar en waardevol vir my. Jy is kosbaar en waardevol vir my. Mag na vandag hierdie naam wat jy het, jou nie laat onderkry nie. Want daar kom 'n dag wanneer ek by God gaan staan, en ek dink dit is daardie dag wanneer ons lone gaan kry, wanneer God daardie klippie om my nek gaan hang, of daai ding in my hand gaan gee, ek weet nie hoe hy dit gemaak het. Maar wanneer ek dit in besit neem, en ek gaan so na hom kyk, dan gaan daar iets staan, en daardie staan gaan beteken, niemand het dit nie.
Niemand het dieselfde naam as ek nie. As hulle in die hemel my naam uitroep, gaan net ek weet dit is my naam. Daar gaan nie nog so 'n naam wees nie. Daar gaan nie nog so 'n persoon wees nie. Toe ek dink ek, Here, hoe lief het U my dan net nie. Hoe gee God net nie vir my om nie. Jy is vir hom so spesiaal. Hy gee vir jou so baie om, dat hy kies jou uit miljoene ter miljoene van mense. Kies hy jou vandag om eintlik maar die naam te dra wat jy het, maar hy kies jou ook vandag om te sê daardie dag sal ek 'n keersteen om jou nek sit op waar ook al sal jy dit dra. Ek sal vir jou gee en daardie naam sal niemand van weet nie. Net jy gaan dit weet. Ek wil vir jou sê, ek dink as ons baie keer net kan terugdink en ons kan baie keer net dink, baie keer sien ek iemand se trane. En dan baie keer dan dink ek kan ek my mamma net vasdruk nie. Maar baie keer is dit is dalk nie, sê maar sy's nou nie my vrou nie. Maar baie keer sien ek haar seer. Ek sien baie keer haar bekommernisse van hulle goeders. En al wat ek kan doen baie keer is, ek soek hom op die voorkop. Nou wanneer ek dit doen, vra ek haar nie om met my te trou nie. Wanneer ek dit doen, vra ek nie vir haar. Ek wil net vir haar sê, ek sien jou seer. Ek sien jou pyn. Ek sien dit. Baie keer wil ek net, as ek hom so drukkie gee in die arm, net vir hom sê, ek dink aan jou. Ek dink aan jou. Baie keer staan ek daar en iemand het iets gesê vir my en ek sien iemand aan die ander kant staan en ek kyk in hulle oë, dan sê daai oë aan die ander kant vir my, pastoor, moenie worry nie. Moenie opgee nie. Moenie worry nie. Jy sien, want daar is 'n naam wat jy het. Daar's 'n spesialiteit wat God vir jou en my gegee het. Daar's 'n spesialiteit baie keer in jou naam wat jy nou dra, wat eintlik sê, want jy is eintlik 'n beheer. Jy's nie onder nie. Jy's nie op vloerlap nie. Jy's nie uitgeworpe nie. Hy het vir Sara gesê, Sara, jy is nie meer net 'n vrou nie, maar ek maak jou 'n prinses. Ek gaan uit jou uit mense bring. Uit jou uit gaan konings kom. Die gedagte wat God het oor daardie naam is 'n ander naam. Wat God 'n gedagte het aan die einde van ons lewens, gaan nie meer net 'n ou simpel naam wees nie. Die naam wat hy vir jou gegee het, soos Marie het gesê, gaan 'n spesialiteit wees. Gaan 'n spesiale naam wees. 'n Naam wat sê, ek is met jou. Ek sien jou. Ek hoor jou. Ek ervaar jou. Ek is met jou elke dag. As jy jou kop neerlê, is ek daar. As jy so te beweeg, is ek daar. Daardie steen in my hand gaan vir my beteken as ek by hom verbystap en ek so na sy kant toe kyk, dan sou daar vrede in my hart kom. Sal daar vrede in my wees, want ek weet, hy het dit vir my met 'n spesialiteit gegee. Hy het nie sommer net besluit, ek gaan vir julle gee nie, ek gaan dit vir julle doen nie, dan kan nie ons almal dieselfde behandel het, maar wanneer hy gee, dan sê hy daai dag vir jou en my, jy is vir my uniek. Jy is vir my uniek. Ek wil jou myne maak. So vat dit vandag en sê, Here, dankie dat ek spesiaal vanoggend is vir U. Ek is spesiaal vir iemand. Ja, jy's dalk spesiaal vir my. Maar weet, vanmôre is jy vir God so spesiaal, dat hy wil vir jou eendag, wanneer jy by hom kom, 'n keersteen gee, 'n wit klip of 'n wit steen gee, wat 'n naam gaan opwees, wat niemand sal sien, niemand sal verstaan nie, wat net jy en hy sal weet. Dis soos amper 'n geheim. Dis amper soos 'n geheim. Ek wil sê, jy gaan dit sien en jy gaan dit beleef. Kom ons bid. Vader, terwyl ek hierdie name so deurgegaan het ek daai aand gelê en gesê, Here, wat gaan U my noem?
Here, ek dink mense, as ek vir hulle vra wat sou hulle my noem, sou ek soveel miskien ander antwoorde gekry het. Here, van die antwoorde sou my seer gemaak het. Ander antwoorde wat ek dalk sou gekry het, sou ek wou sê, Here, vat liewer hierdie naam van my weg. Ek wil nie hierdie naam hê nie. Ek stel nie belang in hierdie naam nie. Maar Here, wanneer ek kom en ek weet, U het vir my hierdie naam gegee, het U dit gedoen met 'n rede. En vanoggend is my gebed vir elke ene van ons. Here, ek weet in my lewe het ek baie keer mense gehoor sê, waarom het ek hierdie naam gekry? Waarom het ek dit ontvang? Ek wil dit nie hê nie, ek wil my naam eerder verander. Ek stel nie belang om te hoor daai naam nie. Maar Here, wanneer ons baie keer kyk wat die name beteken, dan besef ons maar net weer, Here, U het tog reg gekies. U het nie 'n fout gemaak, Here, toe U hierdie name vir ons gegee het nie. Verander klink hierdie name sinneloos. Dit klink na oudtydse fabels, dit klink na oudtyd. Maar Here, wanneer ons daaraan kyk en besef ons, U het dit kosbaar gemaak. U het dit so waardevol vir ons gedoen. Sodat U wou sê, soos vir Sarah, ek wil hê jy moet lewe. Want U sê ook, Here, U het geen begeerte dat 'n mens moet doodgaan en ondergaan nie. Here, U het vir Israel meer as een keer gesê, ek sien julle, wanneer U na hulle gekyk het, dat hulle voorspoed moet belewe. Dat dit moet goed gegaan het in hulle lewens. Here, wanneer U na ons kyk en ons het opgegroei, Here, kyk U met daardie selfde oë vanmôre na ons. Mense kyk dalk met veroordeling. Mense kyk dalk met iets anders na ons name vanmôre. Maar Here, U kyk met 'n ander oog. Want U oog is nie 'n mens se oog nie. Here, U oor is vanoggend nie 'n mens se oor nie. Here, daai oë van U en daardie mond van U is vanmôre nie 'n mens se mond en 'n mens se oë en ore nie. Want U dink nie dieselfde as die mens nie. Maar Here, wanneer U vanmôre na ons kyk, kyk U met deernis. Wanneer daar trane is, Here, soos wat ek baie keer voel, net om iemand teen my vas te druk en te sê, dis alright. Dis alright. Here, kyk U met meer oë na my, elkeen van ons vanoggend. En vanoggend wil U maar, wanneer U op ons naam kyk en ons nie oë kyk, wil U sê, dis alright. Moenie worry nie. Moenie bekommerd wees nie, ek is daar. Here, ek as mens kan baie keer niks vir hulle doen nie. Baie keer, Here, is my hande afgekap. Baie keer wil ek hulle lewens verander. Baie keer wens ek so, Here, kon hulle lewens anders te gemaak het vir hulle. Maar dan weet ek, Here, ek het beperkings as mens. Maar Here, wanneer ek na U kyk, dan besef ek, Here, U het 'n naam gegee vir ons, sodat U kan sê, ek is met jou. Ek is by jou. Ek dra jou, ek ondersteun jou. Here, ek bid dit vanmôre vir elkeen wat luister en nog geluister hierna. Elkeen wat hierdie woord hoor, Here, laat hy weer opnuut sal besef. Hy sê is spesiaal vir U. Dalk nie vir ander nie, maar vir U is hy of sy spesiaal vanoggend. En ek bid dit, Here, vir elkeen van ons. En ek eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam, dat U naam geheilig sal word. Dat U naam groot gemaak sal word.
Dankie Here, dat U nie op my, op ons opgee nie. Dankie dat ons so 'n troetelnaam by U het, dat U sal steeds vergewe, steeds sal dra, steeds sal voortgaan met ons. Ek eer U daarvoor, Here. Amen. So ons gaan 'n lekker koortjie sing. Ek is kosbaar en waardevol vir hom. Ek is kosbaar en waardevol vir hom. Ek laat dit nou sê, ek dankie Jesus. Hy is kosbaar ook vir my. Jy is kosbaar en waardevol vir hom. Jy is kosbaar en waardevol vir hom. Aanvaar dit nou sê, dankie Jesus. Hy is kosbaar ook vir jou. And she's my soul, my Savior unto thee. How great thou art, yes, how great thou art, how great thou art. And she's my soul, my Savior unto thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. So this will be faithful, wat my God kan doen. Wat my doen verander, kan my doen vir jou. Met alles open, roep hy jou aan. As jy deze kan red hy jou. Soms voel die twyfel, wat my God kan doen. Moet die kwijt man. Wat hy doen verander, kan hy doen vir jou. Met arms open, roep hy jou naam. As jy dit luister, onderrig hy jou. Ons moet die twyfel, wat my God kan doen. Wil die twyfel? Wat hy doen verander, en hy doen vir jou. Met arms open, roep hy jou naam. As jy net luister, dan red hy jou. Here, dankie dat ons vanmôre
net in U kosbaar kan wees. Here, vanmôre die heerlikheid van U kan beleef, kan sien en ervaar. Want U, Here, is kosbaar en waardevol vir ons. Here, kom seën ons nou verder. Here, waar ons ook uit mekaar uit sal gaan, dat U met elkeen van ons sal wees. Dankie, Here, weer eens vir 'n naam wat U vir ons gegee het. En ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Daar's 'n baie dankie, Here. Seën U en dis Here se wil sien ons mekaar volgende Sondag weer. Amen.